Die brandseisoen is op ons en min plekke in ons land is so kwesbaar vir wegholbrande soos die Noord-Oostelike Vrystaat. George Spies van die Harrismith-omgewing het al sy kwota brandbestryding ervaar en gesels vanoggend met ons hieroor. Willem Botha van Netafim gee perspektief oor die belangrikheid van die regte presisiebesproeiingsvennoot en Elrisa Taljaard van Labworld kuier in die ateljee. Maar eers oor analise vir jongste landbounuus. In today's news, the global chicken egg market continues to expand and is forecast to reach 138 million tonnes by 2030. This is according to a new report by market researchers Index Box. This is mainly due to an increase in demand from growing populations, particularly in Asia, Eastern Europe, the Middle East and Northern Africa. With a 50% global market share, China remains the absolute leader in egg consumption. The use of eggs in the production of flu and COVID-19 vaccines is probably also strengthening consumption. Thousands of pallets of South African grapefruit have been waiting outside Shanghai harbour for over 3 weeks. A reefer vessel called the Baltic Spring left Durban late in April. It was scheduled to offload in Shanghai at the end of May. According to Fresh Plaza, the matter is the subject of high-level negotiations between South African and Chinese authorities. Role players say the quality of the fruit is not of particular concern right now, as grapefruit has a shelf life of around 12 weeks. And according to All About Feed, the Brazilian livestock sector fears there will be a shortage of corn and soya beans. This fear comes on the back of high prices and speculative behavior on the part of grain producers. This is unusual as Brazil is expecting its largest ever grain yield this year. The swine and poultry sectors have asked the Brazilian government to intervene in order to prevent costs from escalating too much. And that's today's news. Netafim. Grow more with less. Min plekke in die land is so kwesbaar vir wegholbrande soos die Noord-Oostelike Vrystaat. Dis weens hoë reënval in die somer met gepaardgaande welige grasveld en baie sterk winde in Julie en tot die volgende reenseisoen begin. En dis deesdae al later. Ek gesels nou met George Spies. Hy boer in die Harrismith-omgewing en het in sy 31 jaar as boer al talle kere teen hierdie brandmonster probeer veg. George, watter toerusting en strategie is belangrik om te verseker jy's voorbereid vir brande? As jy praat van toerusting, is dit daar's persoonlike toerusting en daar's toerusting wat 'n ou fisies gebruik om die brande mee te beklei. Jou persoonlike toerusting sal goedjies wees soos die tipe kleredrag wat jy dra. Beskermende klere. Jy het dalk 'n face shield aan vir die hitte van die vuur, katoen tipe kleredrag, sterk skoene, enigiets wat nie maklik vlambaar is nie, katoen of verkieslik wol, iets in daai lyn. Fisiese brandbestrydingstoerusting, gaan jy kyk na jou vuurspuit in die eerste plek. Jy het goeder soos brandtrekkers waarmee ons fisies voorkomende vuur trek, jy weet, om aankomende vuur terug te brand. So dis vuurtrekkers wat ons 'n mengsel van petrol en diesel ingooi en jy het 'n man wat kan hardloop met hom en kan vuur trek. Natuurlik plakke, die normale goed wat jy die vuur mee fisies fight met die hand. Mense wat bietjie agterna kom na die spuite, gebruik plakke om die vuur te slaan. En dan al die goedjies wat saam met hierdie toerusting hardloop.
Jy sal nou lag, 'n klein dingetjie soos vuurhoutjies. Jy moet na 'n vuur toe gaan met vuurhoutjies. Bitter belangrik. Baie van ons rook nie meer nie. En jy kom by 'n vuur en jy moet 'n voorbrand maak en niemand het vuurhoutjies nie. Jy weet, so daar's verskriklike klomp klein goedjies wat bitter belangrik is. Brandstof. Jy moet brandstof hê vir jou engines, want jy weet nie hoe lank jy fisies hierdie vuur gaan beklei nie. Ons het al vure beklei vir langer as 12 ure aan een. Jy weet, so jy moet genoegsame brandstof hê. Jy moet water hê vir jouself, want jy dehydreer verskriklik vinnig by so 'n vuur. Die intensiteit van die hitte is ongelooflik. So jy moet water hê, jy moet kos hê, jy moet noodoptoerusting hê. Jou kommunikasietoerusting, al hierdie goed is bitter belangrik. Radio's, selfone. Nou die selfone is baie goed om mekaar in kennis te stel van die vuur. Maar daarna oorlaai ons die netwerke en dan moet 'n ou oorslaan na radio's toe. Dan's radio's die enigste manier van kommunikasie. En dan kan jy ook met almal praat gelyktydig. So wat toerusting, selfs toerusting soos gesigsmaskers om die rook te kan hanteer. Het jy ek gebruik nog my ou army maskers wat ons vir traangas gebruik het, wat baie effektief werk. Dan kan jy ten minste asemhaal en die rook oorval jou nie so maklik nie. So daar's 'n legio toerusting, dan kom trekkers en tankwaans en al hierdie goeders kom agterna. Jy het nou so vinnig verwys na kommunikasie. Wat is belangrik ten opsigte van die kommunikasie wanneer 'n brand begin? Kyk, normaalweg, ons vure begin so 10:11 die oggend, wanneer die ergste koue verby is en die sonnetjie kom uit en die wind begin liggies waai. So enigiets hier van 11:00 af, dan begin ons vure en baie kere sien ou die rook reeds voor jy die boodskap kry. So gewoonlik kom die boodskap either via radio, maar gewoonlik via WhatsApp. Ons het al die ouens wat deel is van die brandbestrydings van ons groep, wat deel is van die FDA, fire, ek vergeet nou die benoeming, maar in elk geval die organisasie wat ons aan behoort. Ons is in 'n WhatsApp groepie, so onmiddellik gaan daai WhatsApps uit en dan neem die breër organisasie oor en hy laat almal weet en daarna slaan 'n ou oor na jou radio's toe. Hoe benader mens brandbestryding? Die kort antwoord is van agteraf. Maar dit klink simpel, maar ja, jy kan nie 'n vuur van voor af beklei nie, jy gaan vir jouself doodbrand. So as jy by die vuur aankom, normaalweg dan is jy reeds in kommunikasie, soos wat 'n ou jaag na die vuur toe, begin jy alreeds jou beplanning in plek kry, jy praat reeds met die mense wat daar is. Die ou wat gewoonlik beheer vat van die vuur, sal of die plaas eienaar wees, of dit sal 'n buurman wees. En hy sal vir jou 'n indikasie gee van waar om in te kom, watter kant om in te kom. Onthou, ons benader nou van agteraf. So jy sien hoe die rook trek, jy kom van agteraf in en die vuur het twee fronte uit, 'n linkerkant en 'n regterkant. En dan sal hulle vir jou aanduiding gee, hoor die regte front is genoeg mense, gaan links in, die gevaar is links, gaan daai kant in, of gaan help met die vee, kry die vee en die mense uit die pad uit, of gaan haal die vrouens, verwyder die vrouens, maak daar of daar veilig. En dan sal hulle vir jou sê, waar is die waterpunte, waar jy kan gaan volmaak en daai klas van goed. Wat van jou diere? Mense het lank voor die tyd is jou strategie maar in plek. Die oomblik as daar rook gebeur, sal jou veewagter outomaties gaan en begin om die beeste bymekaar te maak. En die goeters, gelukkig deesdae daar's baie lande en die tyd van die jaar word die lande al gestroop. So teen die tyd wat die brande ontslaan, is daar reeds groot stukke veld of lande wat gestroop is en dan kan ou die vee daarin skuif of jy jaag hulle dood eenvoudig aan die pad waar hulle nie kan brand. So ou moet maar kyk, jy moet jou omgewing ken en jou buurman se plaas ken en dan weet waar jy die goed kan. Partykeer is die ou op vakansie, dit het laas jaar met ons gebeur dat die mense op vakansie is en ons het fisies sy vee in die pad moes jaag. So ja, maar ou ken jou omgewing en ou maak maar planne soos jy moet maar op jou voete dink. Wat is belangrik nadat 'n brand geblus het? En ek dink dis soms iets wat ons nie in gedagte hou nie. Is nasorg belangrik?
Ja, dis 'n groot probleem. Almal is besig. Jy is besig om mielies te stroop of besig om beeste te werk of whatever en jy gaan slaan vir 'n klompie ure vuur en jou werk staan by die huis. Al jy los als net so oop en jy jag vuur toe. En so dan is die manne haastig om terug te kom by die huis om aan te gaan met hulle dinge en dit is waar die grootste probleme of die grootste fout inkom. Want jy skaars by die huis, dan roep die manne en sê, sorry boys, die vuur het opgestaan. Kom terug, kom beklei weer. So, dis belangrik dat 'n ou net so vir 'n uur vertoef by die vuur, gaan weer op die vuurlyn op en af, maak jou water vol, spuit daai vuurlyn weer, kom weer met jou spanne, hardloop hom weer van voor en agteraf deur 2 maal ten minste. Maak seker hy's dood. Werk al die miskoeke in, al hul smeelende goedjies, want dit vat gewoonlik so 'n uur. Dan begin dan as hy binne 'n uur nie weer opstaan nie, dan behoort jou vuur veilig te wees. Dit hang ook af hoe koud dit is, van die temperature en watter tyd van die dag. As dit laat aand is, dan sal hy nie sommer opstaan nie, maar as jy die vuur gewen het, die 3 uur die middag is die kans 100% dat hy weer gaan opstaan ergens. Ons sê baie dankie aan George Spies, hy is 'n boer daar in die Harrismith-omgewing. Goeiemôre kykers, prysverandering is redelik gemeng in hierdie week se verslag. Beesvleis aanbetref het die A2 karkasprys 1.2% gedaal week op week in week 24 van die jaar, terwyl die C2 prys met 2.5% gedaal het. Speen-kalfprys is egter 1.5% duurder. Skaap en lamvleis aanbetref het al 2 lamkarkasse basis onveranderd gebly, terwyl die C2 prys ook 1.2% gedaal het en speenlammers wat 0.6% duurder is. Varkvleisprys het afgeneem met 1.2% week op week. Daar was geen bulk en volaar veilings hier aangesien die markte gesluit is tot Augustus. Graanpryse aanbetref geelmieliepryse is 3.5% af, terwyl die koringprys skerp gestyg het week op week met 4.8%. Sojabone is klein bietjie af 0.6%, terwyl sonneblomme 0.8% duurder is. Die rand het weer eens verloor die afgelope week teenoor vernaamste geldeenhede, 1.1% swakker teenoor die dollar en 1% swakker teenoor die euro. NutriFeeds, die formule vir sukses. Netafim, grow more with less. Kundiges van Netafim kuier gereeld in die Plaas TV ateljee om te gesels oor die hoe en die hoekom van presisiebesproeiing. En vandag is Willem Botha se beurt. Hy is die bemarkingsbestuurder van Netafim en hy gesels vandag met ons oor die belangrikheid van die regte presisiebesproeiingsvennoot. Willem, welkom weer eens. Julle sê gereeld dat boere presisiebesproeiing met die regte span aan hulle sy moet aanpak. Hoekom is dit so belangrik? Hallo Lisa, ja, baie dankie. Is altyd lekker om te gesels. Ek dink die span is baie belangrik. As mens net gaan kyk na die rol wat besproeiing deesdae in moderne landbou speel, dan is dit baie anders as 10 of 15 of selfs 20 jaar terug. Vandag wil ons die plante manipuleer, het sy dit deur besproeiingsskedulering is, of het sy dit deur kunsmistoediening is, maar ons wil 'n gegewe reaksie hê op die plant. En besproeiing is hierso krities. Ons kan net hier verwys na wat gebeur in die wyndruiwe, spesifiek met rooi druiwe, oor hoe kwaliteit kan verbeter word deur middel van besproeiing. So om die regte vennoot te kies is baie belangrik om jou te help om hierdie proses, nie net die stelsel nie, maar ook die praktyke te optimaliseer. Verder gaan dit dan ook oor om produkkeuses te kan doen, maar dit gaan nie net oor die gehalte van die produkkeuse nie, maar ook die toepassing. Die Engelse het altyd 'n mooi sêding wat hulle praat van horses for courses. So ons moet die regte produk vir die regte toepassing gebruik. Dan aan die ander kant is ons ook in 'n vinnig veranderende wêreld ten opsigte van landbou. En moet jy as boer ook op datum bly en op hoogte bly van die nuutste tegnologie. En jou vennoot, wat hierso aan jou sy staan, is krities ten opsigte van dit. Hoekom is Netafim dan die perfekte presisiebesproeiingsvennoot?
Lisa, vir my gaan dit oor 3 fasette wat ons daai perfekte vennoot maak. Die eerste ene gaan oor geskiedenis. As ek net gaan kyk na ons geskiedenis oor waar ons begin het meer as 50 jaar terug in die woestyn in Israel, waar ons hierdie groot droom gehad het om die woestyn groen te maak. Dit is waar alles begin het. Die eerste dripper is in die wêreld bekend gestel. Hierdie hele innoverende denke. So dit gaan vir my oor die geskiedenis. Ons is 'n maatskappy wat reg oor die wêreld gestasioneer is. Daar's geweldig baie kennis binne in die maatskappy. Verder dan ook is 'n groot fokus vir ons mos nou om probleme vir die boer op te los. Dit waarmee die boer sukkel, ons wil graag vir hom help om 'n oplossing vir sy probleem te vind. Die tweede faset vir my gaan oor waarde toevoeging. En hierso is 'n paar beginsels wat baie belangrik is rondom waarde toevoeging. Dit gaan in die eerste plek oor die gehalte van die produk, maar nie net uit 'n werksoogpunt nie, maar ook uit 'n vervaardigingsoogpunt. Daar gaan geweldig baie innovering in rondom die vervaardiging van produkte. En hierso is kundigheid ook krities belangrik. Die tweede aspek van waardetoevoeging gaan vir my rondom oor hoe ons spanne en ons mense aanwend. Daar's geweldig baie kennis binne in ons span, daar's 'n versamelde kennis en ondervinding wat ons graag nie net ons handelaarsnetwerk nie, maar ook die boer wil help en ondersteun op sy plaas. Ons unieke samestelling van ons span waar ons werk met tegniese adviseurs en ons het oor die jare agtergekom dat dit werk vir ons baie lekkerder want dit gaan oor tegniese advies ten opsigte van produkte. Die ander kant ook is landboukundig en aan die laaste ketting of skakel in ons kette is ons tegniese ondersteuningsspan of diens wat ook soms hand bysit met installasies, veral op die digitale produkte, die rekenaarprodukte, kunsmotoserings speel hulle 'n groot rol. Die laaste kant of laaste faset van ons as vennoot gaan oor ons innoverende denke. Ons is betrokke met navorsings en is vir ons ook belangrik om by antwoorde uit te kom. Maar nie net uit 'n navorsingskant ook nie, maar ook uit 'n praktiese implikasie oogpunt ook. Innovering is deel van ons DNA en dit is noodsaaklik vir ons oorlewing. So kort bring ons nuwe produkte uit, byvoorbeeld die netbou of die nitrodoser wat maak heel ook oor gesels het vroeër. So vir ons is die hele uitdaging om oplossings te kan bied. Ek wil dalk miskien net ook die boere waarsku dit gaan nie net oor vennootskappe nie, maar dit gaan ook om mens moenie kort paaie vat nie. Gehalte bly een van die belangrikste skakels binne in jou waardeketting. En dit help jy die beste produk, maar jou praktyke is nie daarbey aangepas nie, of selfs andersom, dit help jy die beste praktyke, maar jy het 'n swak kwaliteit produk nie. Ons moet gaan holisties gaan kyk na die legkaart en ons moet ons vennote dan ook reg kies. En so sê Willem Botha, hy het vandag met ons gesels oor die Netafim. Grow more with less. Today we continue our series of talks with the sponsors and role players in the Santam Agriculture National Silage Competition. This morning we're chatting to Dr. Elrisa Taljaard of Labworld, who is our laboratory sponsor for this year. Welcome, Elrisa. Well, thank you very much for having me. So you previously mentioned in an interview that the silage samples should be dried at a low temperature so that the volatile elements aren't compromised.
What elements are you referring to when you say this? For the silage, we're looking mostly at what they call the volatile fatty acids, like your acetic acid, butyric acid, propionic acid, those type of things. That influence the pH because that makes your sample more acidic, as well as things like your ammonia. Ammonia, again, makes your sample a little bit more basic. So it's important that you don't lose those volatiles because that affect the pH at the end. You mentioned that you mostly do dry scans of the silage because of the importance of the dry matter content. But you also do wet chem analysis when clients request it. What is the biggest difference between the two? Dry scans is maybe a little bit of a incorrect reference. When we look at the NRR scan, you can either do it on the wet sample as is, or you can do it on a dried milled sample. There's pros and cons to both. For the dried sample, of course, you lose some of your volatiles. That's why we have to use very low temperatures. On your wet sample, you have inconsistency because the sample is not very homogeneous. But basically on the scan, you are doing a prediction. So there's a lot of data being collected over years and years of different samples having different types of composition. And you basically take a picture of your sample and fit it into that data collection that you have. And that will give you a prediction, say protein is about this, moisture is about that, whatever. But it is still just a prediction. If your sample is slightly off or it's out of the bracket in which the calibration is calibrated for, then it might give you a total different value that you don't necessarily expect or that is totally out. It's similar to a weather prediction. Some days the weather prediction is 100% accurate and other days it rains when it's sun's supposed to shine, those type of things. Wet chem, on the other hand, is the exact chemistry. So you literally go and you do the analysis physically in the lab, and that will always have preference to a scan because that will always be the correct value compared to a predicted value. So for anyone who wants to send a sample for analysis, what are the 5 most important things that they should remember to do so that the integrity of the sample stays intact? 5 things is a little bit a few things to think of, but it depends largely on what type of sample you are looking at. Each sample have its own criteria and its own things that you have to keep in mind. But if we look at silage, we already mentioned dry matter and we mentioned volatiles. So the first thing that you have to remember is moisture is very important because moisture plus dry matter give you 100%. So you have to make sure that the moisture of the sample is protected. You don't want to lose moisture and dry the sample out. But on the other hand, you don't want to introduce moisture as well. So you have to pack it in such a way that your moisture is being protected. On the other hand, temperature. You don't want to have the sample heating up. Sometimes clients can drive a long way with samples in their cars, or even when they send it by courier. You underestimate the temperature that's actually inside a vehicle. And then you lose half of your volatiles, or your sample dry out, or whatever. On the other hand, when you think about time, the quicker you get it to the laboratory, the better, especially if it's a fresh sample. Fresh samples tend to get mushy and start to get moldy or become really disintegrating after a while. The drier the sample, the longer it will last, but the quicker you get it to the lab, the better. Of course, oxygen is important, especially on the silages as well. You have aerobic and anaerobic samples. So you want to decide what samples need to have oxygen, which samples don't have need oxygen. So if you don't need oxygen, vacuum packing is better. Remove the oxygen and keep the sample intact because you don't necessarily want to have the sample oxidizing further or the processes to continue. Because what a sample is basically a snapshot of what you've taken at that day, and you want to have the composition as closely related to what you have taken. Because now that you've taken the sample, obviously you've changed the environment, so you have to make sure that that environment still supports your sample. And that goes along to packing material as well. Packing material must be in such a way that it doesn't split open, it doesn't leak. If you want to have low oxygen, it must not be introducing a lot of oxygen, because once the sample bursts open or once it's leaking, it's contaminated and you can't analyze the sample anymore.
And then basic things, mark your sample properly. Use something that the markings doesn't go off that easily, because obviously if you miss the marking, then the sample does not necessarily relate to what you need. If you have 10 different silage samples and none of them have any markings on, you don't know which one is which, and that obviously compromises the entire sample. And pack them nicely. Thank you very much. That was Dr. Elrisa Taljaard from Labworld.